Goeienaand mense, ons toe Jackpot Gitterie. Weet jy, ek sit met so seer hart hier voor hier vanaand. Ek sit hier, ek het nou kom op die bed sit en ek kom bid bietjie en ek raak so besig. En ek bedien mense op Facebook en weet jy en ek gaan onder andere ook bietjie deur en ek kyk en ek besef dat besef u terwyl jy vanaand dalk soos ek op jou bedjie klim in 'n rustigheid en jy voel hoe jy gaan lekker slaap. Is ons boere in ons land in so benoudheid, hulle weet nie of hulle môreoggend opstaan nie, hulle weet nie wat se tyd word hulle van die nag dalk wakker gemaak met 'n panga of 'n vuurwapen of iets wat teen hulle gerig word nie. En ek sê vir u, ons is so bevoorreg dat ons veilig is. Ons het mense wat vir ons kyk, mense wat vir ons kos maak, mense wat seker maak dat daar altyd kos in ons land is, mense wat sorg dat daar altyd geplant en geoes word, wat sorg dat ons melk het, wat sorg dat ons koring het. Ag, al die kosse wat ons amper het, kom van die boere af. En ek sê vir u, maar dis iets wat maar net jaar in en jaar uit en dag in en dag uit net geïgnoreer word en almal praat en almal maak baie, maar daar gebeur eintlik niks. In die laaste 48 uur na 72 uur toe, is daar oor die 10, 11, 12 plaasmoorde en plaasaanvalle wat ek gesien het. En ek wil nou vir u sê, volk van die Here, ons moet wakker word, ons moet bid. Ons wat voel ons is maar net so, ag, ons is passief, ons worry oor niks nie. Ek wil vir jou sê, is nou tyd om te bid. Ons bid vir elke boer, ons bid vanaand vir elke plaas. Ons bid dat die Here se engele aangaande hulle bevel sal gee om hulle te bewaar, hulle op te pas. Luister, volk van die Here, as ons nie wakker skrik nie, wat gaan van ons word in die toekoms wat kom? Ons worry nie, want dit, ag, ek voel is nie my mense nie, en dit pla my nie, ek speel vanaand op my foon, en ek bly in die stad, of ek bly in die dorp. Ek wil vir jou sê, as mense wat sorg vir kos, is eers wanneer realiteit ons gaan tref, is wanneer ons by die winkels kom, en sien daar's nie meer kos op die rakke nie. Wanneer hulle al die goed wil invoer, van oor see af, want ons eie boere plaaslik wil nie meer boer nie, want is te gevaarlik. Ek sê nou vir u, kan ons nie maar wakker word en begin bid vir ons plaasboere nie. Ek bid vir elke plaasboer vanaand. Ek bid vanaand die seën van die Here af oor hulle gronde. Ek pleit die bloed van Jesus oor elkeen en ek bid dat die Here se engele aangaande hulle bevel gee, dat hulle sal oppas, hulle sal bewaar, hulle sal beskerm. Mense kyk hoe wreedaardig word hulle doodgemaak. Die vrouens word verkrag. Ek meen van hulle is oumas, hulle is hoë ouderdomme. Van hulle is dalk jonger, van hulle is kinders. Dink net vanaand daaraan, dis 'n groot boei oor die wêreld, oor een ou wat seer kry of dit is 'n boei oor die vrouens wat aangeval en verkrag word. En gender violence is 'n groot ding. Maar ons boere word op 'n daaglikse basis uitgemoor, wat al daai fasette saamvat. En ons vergeet maar daarvan, want ons is mos gemaklik. Ek sê nou vir u, genoeg is genoeg. Genoeg is genoeg. In die gees vra ek vir elke bidder en bidster om nou op die pos te staan en wanneer jy die boodskap kyk saam met my te bid en te sê, Here, genoeg is genoeg in die naam van Jesus. Vat ek oorwinning vir ons volk. Ek vat oorwinning vir ons boere, Here. Ons bid vir ons land, die vyand kom om te roof, te steel, te vernietig. Maar ons kanselleer sy planne. Ek bid vanaand in die naam van Jesus dat elke een wat 'n aanvaller is wat vanaand gaan met die doel om te roof of om te moor, ek stuit jou in die naam van Jesus Christus. Ek kanselleer jou werke, ek stel dit kragtloos. Ek wil vra dat u boodskap vir die boere sal stuur en vir hulle sal sê ons bid vir hulle. As jy 'n boer is wat vanaand hier kyk, weet ek sit hier in 'n dorp, ek is veilig, ek bly in Mosselbaai, maar ek bid vir jou. Ek het vanaand simpatie, ek het empatie met julle. Julle wat julle lewens in gevaar stel sodat ons kan kos hê, sodat ons kan aangaan met ons lewens. Ek waardeer dit wat julle doen. Ons bid vir julle. Ek kan nie veel doen nie, maar ek kan vir julle bid. Ek in die gees intree en vanaand bid ek dat die guns van die Here oor julle sal wees. Mag God genade aan julle bewys. Mag God vanaand sy hand van genade en beskerming oor julle hou. Ons is met julle in ons gebede. Ons staan saam met julle en ek stuit elke tong wat gevaar en moeilikheid en opswepery teen julle wil praat, laat hulle die boere verder uitmoor. Ek kanselleer dit in Jesus Christus naam. En ek wil vir julle sê, onthou net, die volk is saam en ons bid saam met julle.
God sal met julle wees. Mag die Here julle seën. Groete van my pastoor Jacques Potgieter. Share asseblief u boodskap mense in Jesus naam. Amen.